ons voorstel. Wie mag klim op die berg van die Heere en wie mag staan in sy heilige plek? Hy wat rein van hande en suiwer van hart is. Amen. Gemeente van die Heere, genade vir julle en vrede van God ons Vader en van Christus Jesus ons Heere en van die Heilige Gees. Ons lees vanoggend in gedeelte uit Hebreërs 11 en die hele hoofstuk 11 is eintlik 'n aangrypende hoofstuk wat vertel oor geloof. Kijk, daar is ons nou een paar hoofstukke in die Bijbel wat een mens eindelijk maar moet onthou. As jy wil iets lees oor die liefde, dan blaai een mens onwillekeurig na 1 Korintiërs 13. As jy wil lees oor die opstanding, dan blaai een mens na 1 Korintiërs 15. As jy wil weet van die werk van die Heilige Gees, dan blaai een mens na Romeine 8. As jy wil weet van geloof, dan blaai jy na Hebreërs 11. Ons gaan dit saam lees vanoggend, maar kom ons buig eers die hoofde. Ons aanbid U, Vader op die troon, U wat heers, U die gans andere, groter as wat ons ooit ons sal gaan indink, en toch ook nader aan ons as wat ons ooit kan verstaan. Dankie Heere, God, dat U die wereld so in U hand vashou, ten spuite van en ondanks ons mense se pogings om die aarde te verwoes. Heere, ons sien die tekens dat die aarde swaar kry en siek is, die vloede en die droogtes en die versengende hitte. En ons bid, Heere, dat U ook sal ingryp en die aarde weer gezond sal maak. Gee vir hulle wat in beheer is, maar ook vir ons elkeen, die wysheid en die wil om meer verstandig met ons wêreld om te gaan, met ons aarde en om op te pas, Here. Ons weet, dit sal lewensaanpassings vra. Help ons om dit te doen. Gee die owerhede die moed om dit deur te voer. Dankie Hemel Vader dat U sorg ook vir ons wat hier is, dat ons kan getuig van U ontferming en U sorg. Here, ons bid vir elkeen wat in die nood is in hierdie dag. Hulle wat hartseer is, hulle wat siek is, hulle wat radeloos is, dat U die vermoeides nuwe krag sal gee en die ellendige sal optel uit die stof. Ons oë is op U. Here Jesus, ons aanbid U vanoggend as ons Here, soos ons nou gesing het, ons vriend, ons verlosser, ons broer. En ons dankie dat U Uself vir ons gegee het, sodat ons aan U kan behoort. U wat die koning van die kerk is, wil U ook vanoggend hier, waar U ons versamel het, aan die woord kom, deur die werk van U Heilige Gees, Heere Jesus. Praat met ons, deur die lewende woord van die Bybel. O Gees van God, wil U self die woord in ons harte skryf. In Jesus naam. Amen. Hebreërs 11 is 'n lang hoofstuk. Ek gaan nie die hele hoofstuk lees nie, maar
Ek het iewers gelees iemand sê hy lees elke week Hebreërs 11 as deel van sy persoonlike stilte tyd. So ek wil julle tog aanmoedig om die hoofstuk in geheel te lees iewers ter later vandag. Maar kom ons lees Hebreërs 11 van vers 1. Die opskrif in die Bybel is wat 'n geloof is. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dis van immers van wie hulle geloof dat daar oor die mense van die ou tyd met soveel lof getuig is. Omdat ons glo, weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Die sigbare dinge het dus nie ontstaan uit iets wat ons kan sien nie. Omdat Abel geglo het, het hy 'n beter offer aan God gebring as Kain. Vanweë Abel se geloof het hy van God bevestiging ontvang dat hy 'n opregte man is, want God het sy offers aangeneem en deur dieselfde geloof spreek hy nou nog al is hy reeds dood. Omdat hy nog geglo het, is hy weggeneem sonder dat hy gesterf het en hy was nêrens te vind nie omdat God hom weggeneem het. Van hom word getuig dat hy voordat hy weggeneem is geleef het soos God dit wou. As 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader moet glo dat hy bestaan en dat hy die wat hom soek beloon. Omdat Noag geglo het, het hy God eerbiedig gehoorsaam toe hy gewaarskei is oor die dinge wat nog nie gesien kon word nie. Daarom het hy die ark gebou om sy huisgesin te red. Sy geloof was 'n veroordeling van die wêreld, maar dit het hom erfgenaam gemaak van die vryspraak wat deur die geloof kom. Omdat Abraham geglo het, het hy gehoor gegee toe God hom geroep het om weg te trek na die plek toe wat hy as erfdeel sou ontvang. Hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou uitkom en omdat hy geglo het, het hy die beloofde land in die beloofde land gaan woon, 'n vreemdeling in 'n vreemde land. In tente het hy daar gewoon en so ook Isak en Jakob wat saam met hom erfgename van dieselfde belofte was, want hy het uitgesien na die stad wat vaste fondamente het en waarvan God self die ontwerper en bouer is. Omdat Abraham geglo het, het hy hoewel Sara onvrugbaar was en hy al te oud krag ontvang om 'n kind te verwek, omdat hy God wat dit beloof het getrou geag het. Die geloof, ag die gevolg was dat daar van een man, 'n man wat nie meer 'n kind kon verwek nie, kinders afgestam het so talryk soos die sterre van die hemelruim en so baie soos die sand van die see. Terwyl hulle steeds geglo het, het al hierdie mense gesterwe sonder om te verkry wat beloof is, maar hulle het dit uit die verte gesien en daaroor gejuig en hulle het erken dat hulle hier op aarde slegs vreemdelinge en bywoners is. Mense wat so praat gee daarmee duidelik te kenne dat hulle op soek is na vaderland. As hulle terugverlang het na daardie land waaruit hulle weggetrek het, sou hulle die geleentheid gehad het om daarin terug te gaan. Maar hulle het na 'n beter vaderland, dit is die hemelse verlang. Daarom is God nie skaam om hulle God genoem te word. Die trouwens, hy het vir hulle 'n stad gereed gemaak. Dis die woord van die Here vanoggend. Hebreërs 11 vers 1. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Partymal as 'n mens iets beleef of iets sien, dan word jy net eenvoudig oorrompel deur die wonder van God. Sy grootsheid, sy skepingsmag, sy genesing in siekte. En dan sê ons vir mekaar, dis God. Dis God. Dis net hy wat dit kan doen. En dan sê ek so moedeloos.
Jy moet iemand daar ook praat wat nie glo nie en hy kan dit nie insien nie. Hy kan dit nie sien nie. Kan ek dit glo dat mense hierdie goed kan sien, met hulle oë kan sien en hulle sê, so, dalk het jy dit ook al beleef. Die Hebreërs skrywer wil ons help om te verstaan hoekom daar goeders is wat ons kan sien en gelowiges net eenvoudig nie kan sien nie. Hoe dit kan wees dat mense God kan miskyk in hulle lewe en in die wêreld en dat jy kan jou hare uit jou kop uittrek maar dit help nie. Jy kry nie vir hulle daar nie. Dit kan met ons ook gebeur dat ons God begin miskyk in ons lewe, en dit is nogal gevaarlik, as dit met jou gebeur. En daarom sê die Hebreërs skrywer, moet ons doelbewus instel daarop, om God te sien. Dit is iets wat vanself kom nie. Dit is God wat hier die geloof wat hy in ons werk vir ons help, om dit te sien. En daarvoor moet ons ook werk. Ons moet werk daaraan om God te sien in ons lewe en in ons wêreld. En ons besig wees met ons met ons. En want as dit nie gebeur nie, dan gaan jou geloof agteruit dit kwyn. Want ons het nodig om vir God te beleef. Ons het nodig om God te sien, want dit maak jou lewe weer nuut en vars. Die Hebreërs boek is geskryf vir mense wat begin om dit te mis. Om vir God te mis in hulle wêreld. Dis wat hy wil doen, hy wil hulle help om weer vir God in hulle lewe en in hulle wêreld te sien. Daarom haal hy 'n klomp gelowiges uit die Ou Testament aan, om te sê, dis hoe geloof in die praktyk lyk. Julle, terwyl ons het nou gelees het, het het my weer getref, hierdie ouens het nog nie vir Jesus geken nie, nee. Toch het hulle vir God gesien. Want gelowiges, sê die Hebreërboek, is mense wat in staat is om God en sy besig wees in hierdie wêreld te sien. Kan ek dit weer sê? 'N gelowige is iemand wat in staat is om God en sy besig wees in hierdie wêreld te kan sien. Terwyl al die ander dit miskyk. Daarom sê ons teksvers, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Julle weet mos wat is hoop, nê? Hoop is nie miskien nie. Hoop is sekerheid dat sekere goed in die toekoms op ons wag. Geloof is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Wat ons nog nie sien nie, kom ons sit dit maar so in hakies by, nog nie sien nie, maar ons hoop daarop. Deur geloof, weet ons dat daar meer is in hierdie wêreld as wat ons met ons oë kan sien en met ons ore kan hoor en met ons hande kan voel. Want ons weet agter die sienlike, agter die tasbare, agter die hoorbare is God teenwoordig. En in hierdie wêreld, daar kan jy hom sien. En regdeur hierdie brief, en ook in hierdie hoofstuk wat ons nou gelees het, beklemtoon die skrywer dat elke keer dat die gelowiges van die ou tyd, al het hulle nog nie ontvang wat beloof is nie, het hulle dit uit die verte gesien en daaroor gejuig, opgetree soos mense wat seker is van hulle saak, asof hulle dit met hulle blote oog kon sien. Dit sê hy in vers 7, het Noag gedoen, omdat hy geglo het, het hy God eerbiedig gehoorsaam toe gewaarskei is, hoor nou hier, oor die dinge wat nog nie gesien kon word nie. Hy gaan bou die ark, almal lag hom uit, maar hy weet, die ark gaat hom red, want God het dit gesê. Vers 13 sê die skrywer,
as al die gelowiges wat hy so een vir een opgenoem het, sy dade saamvat, dan sê hy, hulle het gesterwe sonder om te verkry wat beloof is, maar, hoort aan hier, hulle het uit die verte gesien, en daar oor gejuig, en dan kom hy in vers 27, dis nou nie wat ons, deel van die stukkie wat ons lees, maar daar sê hy van Moses, hy het volhard, ter die geloof, soos iemand wat die onsienlike God sien, dis geloof, om God, die onsienlike God, te kan sien, daarom sê die skrywer in hoofstuk 2 al, hy sê, hoofstuk 2 vers 8 en 9, nou sien ons nog nie, maar, sê, ons sien Jesus, ons sien nog niks in hierdie wereld nie, ons sien nog nie vir God nie, ons sien nog in sy heerskappy nie, maar ons sien Jesus, ons sien niks, maar toch, sien ons iets, ons sien Jesus, daarom, dit is een refrein deur die hele brief, sê hy, ons moet na Jesus kyk, ne? Hoofstuk 3 vers 1, daarom moet julle noukeurig let op Jesus, hoofstuk 12 vers 2 en 3, ons moet die wetloof wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gevestig op Jesus, sê in vers 2, vers 3, hou hom voor oë, dan sal hy nie geestelik moeg raak en uitsak. Martin Luther sê, geloof is om dieper te kyk as wat jou oog kan sien, en die dinge raak te sien wat jy nog nie met jou gewone oog kan sien nie, en terselfde tyd om die dinge wat jy met jou gewone oog kan sien, mis te kyk, daarby verby te kyk, dieper te kan sien, tot by God te kan sien. Geloof, kan een mens sê, is om met ander oor na die wereld te kyk, en ander dinge raak te sien, as wat die wereld sien. Dis geloof. Die wereld is meer, as wat jy met jou blote sintuie kan waarneem. Dis geloof. Dit is die probleem van die ongelowiges, nie? Hulle, en die atheïste, hulle maak hulle volledig staat op hulle sintuie, op wat wetenskaplik bewysbaar is, en as hulle nie deur die wetenskap en deur hulle sintuie tot die gevolgtrekking kan kom, God is daar nie, dan sê hulle dit kan nie wees nie. God bestaan nie. Ek praat met die ou, hy sê vir my, ja, ek sê vir hom, kyk na alles wat hier om ons is. God het dit gemaak. Hy sê, nee, dit het maar so gebeur. Kom my met die teorie van die oerknal. Hy sê, op een stadium met die oerknal, ek weet nie of julle bekend is met die teorie nie, maar die teorie is dat die wereld, hoeveel miljarde ligjare terug, deur een groot ontploffing uit die mathematische punt ontstaan het, en toe het alles ontwikkel uit die ontploffing, uit gasse, uit by mekaar gekom, en sonne gevorm, en sonnestelsels, en sterrestelsels, dit is een redelijk aanvaarde theorie in die astrofysica. Ek sê vir my, ok, dis nou goed. Ja, hy sê, daarna het als maar so vanself gebeur. Ek sê, ok, maar wat het die ontploffing veroorsaak? Wat het die oerknal veroorsaak? Hy sê, nee, ons kan nie daar oor praat nie, want dit is voor wetenskap. Ek sê, dis die punt. God was al voor die wetenskap. Dis wat die Bybel sê, nee, in die begin was God. Dis geloof, om God te sien en te erken, al kan jy hom nie bewys nie. En jy moet toch nie probeer om God te bewys nie, dis 'n dwaase plan. Hoe bewys jy die onsienlike?
Ons kan hom waarneem in die geloof en getuig oor hom en hoe ons hom beleef en waarneem en hoe hy dinge laat gebeur. Ons kan daaroor getuig, maar ons kan dit nie bewys nie. Dis geloof. Om met God se oë te leer kyk, om met die geloofsoog vir God te sien en sy besig wees met jou en my. So kyk na jou eie lewe. Julle, wat doen die duivel? Of hy het al met jou gedoen het. Wat hy met my doen is, hy sê, ja, daar het jy nou alweer sonde gedoen, nie? Jy sê, jy is een gelovige, jy is nou kamma een Christen, maar kyk nou daar aan jy sonde. Jy is een leenaar, man, jy lieg vir jouself, dis wat die duivel makkelijk vir my sê, en dan vir jou aan die twyfel sit, en dan sê die Hebreërskrywer, nee, kyk na Jesus, moenie in jou sonde vastkyk nie. As die duivel jou daarmee wil versoek en wil laat twyfel, sê die Bybel, kyk na Jesus. Hy het gesterwe vir jou sonde. Hy het weggevat. Hy het jou gered en jou nuut gemaak. As die Satan jou wil laat twyfel oor jou gebrek aan heiligheid. Wat moet jy doen? Kyk na Jesus. Hy gee sy heiligheid vir jou. Moenie na jouself kyk en moedeloos word, omdat jy dink, jy is nie goed genoeg nie. Kyk na Jesus. En sien jouself deur sy oë. As iemand wat goed genoeg is, goed genoeg dat hy sy lewe vir jou gegee het. Deur Jesus se bloed mag jy ook glo. En as God na jou kyk, sien hy jou skoon gewas deur die bloed van Jesus. Daarom kan jy ook na jouself so kyk en weet, ek is gered. Die duivel kan niks aan my doen nie. Ek weet of ek het al vir julle vertel het van die dominee wat die kinderpreek gehad het, en toe vraag hy het gepreek oor God se almag. Toe vraag hy vir die kinders, is daar enige iets wat God nie kan doen nie? Steek een kind haar hand op en sy sê, ja, deur Jesus se bloed kan God nie my sonde raak sien nie. Julle, dit laat my sommer so koue rillings kry, want dis waar. Kyk deur Jesus se bloed, soos God na jouself. Jy is in Christus heilig, jy is vergewe, jy is God se kind. Moenie daaroor twyfel. Die wêreld se waardes is verdraaid en verwring, verdorwe. Ek het 'n fliek gesien van 'n Christelike fliek. Dit is nou van ouens wat met 'n tydkapsule uit die verlede uit hier in die moderne wêreld inkom. Vrome gelowige mense en hulle wil die horries gekry het oor wat hulle sien en wat hulle hoor. Dinge waarin ons gewoond geraak het, daai fliek het net in my se oë oopgemaak vir goed. Dan stap hulle daar in die straat, dan hoor die ou, die een sê, oh my God. En dan daai twee flankeer met mekaar. Daai ou sit en drink en julle, die wêreld se waardes het totaal verander. Die probleem is dat ons dikwels saam met die wêreld nuwe waardes kry. Of wil ek liewer sê saam met die wêreld ons waardes verloor. Dat ons ook maar praat soos die wêreld.
doen soos die wereld. Die wereld gaan om selfverweesenliking, selfverryking, en dat jy alles in jou tot jou beskikking gebruik om jouself te verryk. Al is dit dan nou ten koste van ander. Jy nie so wil wees, sê mense, ag man, wees nou realisties. Nice guys come second. Moet nie dat ouwens op jou trap nie. Lewe is maar oog vir oog, met tand vir tand. Nou vergeet jy, of vergeet die ou, dat die Here Jesus gesê het, nie oog vir oog nie. Draai die ander wang. Ander waardesysteem as die wereld. Geloof onderskei die wil van God vir ons lewe, dan sê jy nee, ek maak nie soos almal, ek doen wat reg is, wat die Here in sy woord vir my leer. Al sê my verstand ook vir my, dit kan nie so werk nie. Geloof sê God, rig my lewe. Julle is ons aan mekaar kyk. En sien ons dikwels die slegte goed in die ander ou raak. Min goeie dinge sien ons in ander raak. Het is makkeliker om iemand te veroordeel of te kritiseer as om so een te prys. En dan sê jy nie, wat vergeet maar van hom of haar, daar is jy meer hoop. Sulke mense, en daar is die salf aan hom te smeer, en jy mors jou tyd. Maar as God ons oë oopmaak, om mekaar te sien, soos hy ons sien, na ander te kyk en na ander groepe te kyk in hierdie land van ons, soos wat God na ons kyk, dan sal ons begin om mekaar ook te waardeer en mekaar te hanteer soos God ons hanteer. Want God reken met moontlikhede wat ons nie met die blote oog kan sien. Een voorbeeld uit die Bybel. Paulus en Barnabas is op hulle eerste sendingreis. En Barnabas en neefie Markus gaan saam. Maar Paulus was maar een eksentrieke kerel wat met min kon klaarkom en Markus is een rykmanskind. En so halfpad deur hulle reis, besluit Markus, nie, hierdie ding werk nie vir my nie. Hy sien die kans om so aan te gaan en hy draai om. En Paulus wou hom nie daarvoor vergewe nie. Hy wou hom nie nog een kans gee nie. So erg dat Barnabas en Paulus een paar uit mekaar loop en Barnabas vir Markus gaan haal en hom saamvat op 'n ander reis. Paulus vat hom vir Silas op 'n ander reis. Paulus het met sy eie oë na Markus gekyk en hom afgeskryf. Barnabas nie. Weet julle wat hier mooi van die verhaal is? Is dat Paulus, toe hy later in die tronk is, dan skryf hy, ek meen is vir Timoteus, skryf hy, gaan haal vir my geliefde broer Markus, want hy kan vir my baie werd wees. Paulus het later ook geleer om soos God Markus' potensiaal raak te sien. Kom ons kyk met Godse oë na mekaar. Geloof, julle geloof is nie ons sal ons sê, een wasige ding,
wat ons nie lekker kan oor praat. Die geloof is prakties. Is iets wat ons moet doen elke dag. Dis die insig om besig te wees en te doen wat saak maak. Daarom moet ons onszelf elke keer weer beoordeel en sê, sien ek nog God raak in die wereld? Sien ek nog wat ek moet sien? Is ek nog besig met die dinge waarop het aankom? Is die onsienlike nog die hart van my lewe? Verstaan ek nog wat belangrijk is in die koninkryk van die Here? In die monnikeorde is daar een gebruik om elke aand met een dagelikse onderzoek of een examen af te sluit. Maar nou sit ek al die skuifje op. En dan moet hulle vir hulle self drie vrae afvra. En ek dink dis iets wat ons kan onthou vir ons self ook. In elke dag se eet, waar het ek vandag God se genade beleef? Dink terug op jou dag. Waar was God? En wie het ek vandag vir Jesus gesien? Hy priester en die leviet in die gelykenis van die Samaritaan sou dit nie kon antwoord nie. En wie het ek vandag vir Jesus gesien? En die derde vraag, waar? Dit is nou een rowwe een nie. Waar het God hom vandag vir my geskaam? Omdat ek hom nie raak gesien het nie. En nie geleef het. Soos ek moest. Dis wat geloof van ons vra, om God in ons wereld raak te sien, God te herken en sy besig wees met die wereld en dan ons gewig agter hom in te gooi. Dis ons wat ek, dit beteken om jou kruis op te tel en Jesus te volg. Mag ons in die week so besig wees. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons dankie dat die meer is as wat ons kan sien. Meer is wat ons weet. Dat hy achter alles is, besig, met die wereld en met ons. Dankie Here vir die geloof, wat deur ons u kan bemerk. Help ons om in die week, met oop oë te leef. Geloofsoë. Amen. Ontvang nou die Here se seën. Die genade van ons Here Jesus Christus. En die liefde van God ons Vader. En die gemeenskap van die Heilige Gees. Maak jou oë oop om nuut te gaan leef. Voor een wonderlijke boodschap.